Goeiemôre, dit is Woensdagoggend 25 Junie 2025 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier waar die ysige koue ons ook in die oggende omtrent toegewikkel hou in iets warms. Maar vanoggend wil ek julle gedagtes ver terugvat hier na 1987, 88 en veral 88 met die gevegte rondom Cuito Cuanavale. En wat baie min mense besef is dat daar toe reeds vir 'n geruime tyd vredesamesprekings was tussen Cuba, Suid-Afrika en dan die Angolese regering. En dit is wat hulle genoem het die Brazzaville Protokol en dit het plaasgevind in Brazzaville, die hoofstad van die Republiek van die Kongo, of dan Brazzaville, soos wat die mense graag sê. En een belangrike feit het daar uitgestaan en dit is dat almal moes onttrek as oorwinnaars en niemand moes verloor nie. Op die ou einde moes die Suid-Afrikaners kan sê hulle het effektief die aanvalle by Cuito Cuanavale gestop, die aanmars, en dat hulle veroorsaak het, of dit die rede is, dat Cuba dan hulle soldate aan Angola onttrek het, en dit sou ons oorwinningsuitvalspunt wees, terwyl Cuba se troepe sal terugtrek en teruggaan na Cuba met 'n duidelike boodskap dat hulle het die Suid-Afrikaanse aggressie gestop en dat hulle eintlik die geveg gewen het. In dieselfde asem moes daar iets vir die Angolese gegee word wat hulle vir hulle publiek kon wys. En ongelukkig het ons 3 tanks gehad, olifant tanks wat daar in 'n mynveld ingeloop het. En die tanks was herwinbaar en kon herwin word, maar daar was toe stilweg opdrag gegee om die 3 tanks te los. En dit was die troostprys vir die Angolese. En die van julle wat die slagvelde gaan besoek, gaan kyk, sal sien dat hierdie 3 tanks is tot vandag toe monumente van die sukses van die Angolese weermag. Dat hulle eie wrake alles verwyder, maar hulle daai 3 Suid-Afrikaanse tanks daar by die Oorlogsmuseum net so in die veld laat staan en daar is eintlik 'n roete uitgelê wat jy kan ry en na die geskiedenis van elkeen kan gaan kyk. Maar niemand het voorsien wat 30 jaar later gaan gebeur nie, toe die hele wêreld begin praat van Suid-Afrika het die oorlog in Angola teen Angola verloor, daar by Cuito Cuanavale, Angola en dan hulle hulp, die Cubane en die raadgewers uit Rusland uit. En selfs vandag in Suid-Afrika in ons huidige herskryfde geskiedenis vind ons dat dit inderdaad vandag beskou word as is 'n ou Suid-Afrikaanse weermag verloor en is 'n oorwinning gewees vir Angola en hulle vriende wat dan die ANC en Umkhonto we Sizwe insluit. So is 'n verdraaide gedeelte van die geskiedenis, want Suid-Afrika het onomwonde daardie gevegte by Cuito Cuanavale suksesvol gedoen en het die oorwinning behaal. Maar dit is nie waaroor ek wil fokus vanoggend. Ek wil fokus op die feit dat almal as oorwinnaars moet weggaan. En gisteroggend het ek 'n uitlating gemaak waar ek gesê het, dit lyk vir my of hier 'n bietjie 'n toneelspel plaasgevind het met die onderhandelinge tussen Israel, Iran en dan Amerika om vrede te bewerkstellig. Want na 16 dae van heen en weer bomaanvalle het Donald Trump hulle Vrydag aand in die middernagtelike ure het die B2 Spirit bomwerpers dan gegaan en daai bunkerbuster bomme gaan gooi
op 3 verskillende kernaanlegte. En Fudo waar die grootste ondergrondse netwerk is met bunkerbuster bomme getref, maar dit is wel bekend dat daardie 3 terreine se waardevolle toerusting lankal reeds verwyder was. Al 3 daardie plekke was ook aangeval deur Israel en hier kom die B2's en hulle bom 3 plekke wat klaar aangeval was. En Donald Trump verklaar onomwonde dat dit die grootste sukses ooit was. En ek dink by myself, maar dit was nie 'n sukses nie, want daar is niets wat vernietig is nie. Miskien 'n paar ekstra ondergrondse tonnels wat in die proses vernietig is. En net daai een stryd en dis verby. Maar in dieselfde asem is die neokons in Amerika en is die Israeliese regering Netanyahu baie ingenome met hierdie aksie wat Donald Trump uitgevoer het. En almal het asem opgehou want Iran het onmiddellik gesê nou is enige Amerikaner 'n teiken en enige Amerikaanse basis 'n teiken. En ons weet dan toe het hulle hierdie lugmagbasis van die VSA in Qatar aangeval. Maar ek het ook voor die tyd gesê dat wanneer hulle daardie teenaanval doen, gaan daar geen noemenswaardige skade wees nie. Want die Iraniërs loods eintlik 'n skyn teenaanval. Hulle laat 'n klomp bomme in die omgewing van die lughawe val, vertel vir hulle mense hoe suksesvol hulle was en nou voel hulle op 'n gelyke front en die volgende oomblik is ons kry 'n vredesverklaring. Iran confirms ceasefire with Israel. En Israel het ook gesê, right, hulle gaan ook in 'n ceasefire in, maar dit is altyd 'n bietjie vuil spel want die afsnydatum of wanneer hierdie skietstilstand nou in werking tree, hierdie vredespoging in werking tree, was 12 ure weg gewees. En dit het veroorsaak dat Netanyahu Israel besluit het hulle gaan 'n laaste klomp bomaanvalle doen op Iran en natuurlik het Iran nog weer daarop gereageer, maar toe die uur wat afgespreek is aanbreek, het hierdie 16 dae van aanvalle tot 'n stilstand gekom. En dit was 'n veraf idee dat dit kon gebeur, maar dit het in my kop vasgesteek en ek dink ek is die eerste ou omtrent wêreldwyd wat hieroor gepraat het en dat hierdie scenario, hierdie appeasement scenario agter die skerms aan die uitspeel is en die meeste mense het voorspel dat Amerika, Donald Trump spesifiek, loop Amerika reguit in die derde wêreldoorlog in. En eintlik was dit 'n briljante strategie om almal te appease en daardeur 'n mate van vrede en veiligheid af te dwing. Dit sê nie vir ons dit gaan 'n blywende vrede wees nie, maar ten minste is daar 'n definitiewe poging en al die manne wat Trump veroordeel het vir hierdie swak besluitneming. En ek moet sê ek self was geskok toe Trump besluit om wel 'n bomaanval te doen. Maar in 'n sekere sin het hy ons almal uitoorlê en het hy sy doelwit behaal. En dit is om daardie 16 dae oorlog te stop. Nou, as gevolg van die oortredings wat aangegaan is, die feit dat hulle mekaar nog met 'n laaste paar bomme aangeval het natuurlik daartoe gelei dat nie almal baie tevrede was daarmee nie. En kom ons luister 'n bietjie na wat dit sê Donald Trump van die situasie. Yeah, I do. They violated it, but Israel violated it too. Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I've never seen before.
the biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because the one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. You know what? We basically have two countries that have been fighting so long and so hard that they don't know what the they're doing. Do you understand that? Nou ja, daar hoor julle hoe Donald Trump dan die F-woord laat val. Ek sien hierdie klip het hulle hom bietjie gesensor, hulle het 'n beep ingesit, maar die oorspronklike een was baie hard en duidelik waar hy gesê het Israel weet nie 'n F wat hulle doen nie. En dit gaan oor die feit dat daar voortdurend aksies plaasvind wat Donald Trump nie eintlik wou gehad het of voorsien het nie. Maar dan is daar 'n paar baie interessante teorieë waaroor ons nog sal gesels. Een teorie is dat dit deel van die proses om hierdie globalistiese, eenoogige en Britse imperialistiese ryk totaal en al af te breek. Miskien kyk ons 'n bietjie later daarna of op 'n ander dag, maar vanoggend is die boodskap net daar dat hierdie vrede wat bereik is in die Midde-Ooste baie belangrik is. Nou ons weet dit gaan nie hou nie. Ons weet dit gaan een of ander tyd weer opvlam. Maar van een ding is ons seker en dit is dat daar 'n bietjie tyd gekoop is. 'n Bietjie tyd vir ons. Want die oomblik as hierdie wêreld in 'n wêreldoorlog ingaan, dan het Suid-Afrika waarskynlik 3 tot 4 maande voordat daar totale geweld en chaos in die land uitbreek. En ek dink ons is nou 'n bietjie tyd gegee. Genadetyd, soos ek altyd sê, genadetyd om onsself nog beter sielkundig, geestelik en fisies voor te berei vir dit wat ons voorsien onvermydelik na ons toe gaan kom. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek is môreoggend weer terug by julle. Mooi loop en 'n aangename dag vir julle.